Vir my die moeilikste deel van Boer Soek 'n Vrou is om totsiens te sê. Maar daarmee gepaard gaan dit oor die persoon vir wie jy die uitnodiging gee om die pad verder te stap. So dis basies vir my 'n soetsuur gewees, maar die hartseerste vir my of die minder goeie vir my was basies om te groet. Ek dink vir my die moeilike deel is om vir die eerste keer belangstelling na jou kant toe te kry in die vorm van dames wat vir jou briewe geskryf het en om dan mense te moet wegwys en nie meer kontak te maak nie of later te sê, "Ekskuus, ek het dalk iemand anders gekry." Om die meisies met uitstemmery, dink ek definitief, dit was maar nog nie lekker nie, want ja, daar's nog maar baie gevoelens goeie betrokke. En die moeilikste gedeelte van Boer Soek 'n Vrou ervaring is die onderhoude, want dit dwing jou om te praat en oop te maak. So ja, ek sal sê dit was die moeilikste. Ek dink vir enigiemand wat soos nie voor 'n kamera groot geword het of enige ondervinding daarvoor het nie, gaan dit maar uit die aard van die saak uit een van die moeiliker dele wees daarvan, net om gewoon te raak aan en so om op die kol te sit en vrae te moet antwoord skielik. Jy weet, dit is nogal. And speak about feelings. Speaking about feelings. Let's yes. get deep. Ja. Ja, ek dink definitief om te eet op kamera. Dit was nie maklik nie. Ek het dit nie gelike nie. Nee, ek dink 'n mens pas maar aan, maar ja, om gewoon te raak aan kamera is maar 'n challenge. Ek het nie geweet wat aan Pieter se kop aangaan nie. So ek sal sê dit was definitief die moeilikste deel vir my, want jy weet nie waar jy met hom staan nie, gaan jy moontlik huis toe gestuur word. Ja, dit was definitief, sal ek sê, die moeilikste deel vir my. Veral van ons meisie se kant af, jy deel met baie onsekerheid. Jy weet nooit, wel, as die boer fair is met al die dames, weet jy nie wat in sy kop aangaan en goed nie. So jy moet ook weet dit is nogal 'n tawwe een soos aan die begin, ja. Ek dink die lekkerste van julle Boer Soek 'n Vrou was toe van die ervaring was toe die meisies op die plaas was. Ek dink dit was definitief vir my van die lekkerste in my eie omgewing saam met die meisies tyd te spandeer. Ja, dit was nogal vir my baie nice. Die maklikste gedeelte vir my van Boer Soek 'n Vrou was om saam met ander boere te kuier. Is om die ouens te ontmoet, uit die pasmaats te ontmoet het in die Kaap. Dit was regtig vir my besonder om elke persoon op sy eie te ontmoet en te leer ken en dis tog waar die ekspedisie begin het. Of die verkennings begin het, dis daai dag. 'n Mens kom vir liefde, maar 'n mens het vriende en al sy uit ontmoet, so ek dink dit alles dra by tot 'n baie lekker tyd. Okay, die lekkerste deel was seker om Rihanna te ontmoet, ja. Ek en sy het lekker gesels en dit was vir my van die lekkerstes. Deur die hele proses het ek toe nou wragtig my pasmaat gekry. En dit is vir my die heel lekkerste deel. Ek dink dit is wat ek graag voor gewens het en graag wou gehad het. Natuurlik, ons is almal hier so om iemand te ontmoet, so om eintlik op die einde van die dag iemand te ontmoet wat jy aanklank vind, wat so aantreklik is, jy weet, dis nogal 'n lekker deel.